Sjoe, Henny. Hoe kan jy sê ons is God in 'n liggaam? Hoe kan jy so ver gaan? Dis blasphemy. Jy kan jou nie vergelyk met God nie. Ja, die Bybel sê beeld en gelykenis. Jesus sê 1 2 Korintiërs het Paulus dit iets probeer verstaan en hy verduidelik. Hy sê as jy in 'n spieël kyk, sien jy die heerlikheid van God. Wat sien jy in 'n spieël? Jy sien jouself. Hy sê jy sien die heerlikheid van God. Want wie wat? Dit is wie jy is. Dis jou ware identiteit. Maar weer eens, dis vir ons te groot. Ons kan nie daar gaan nie. Maar ons wil die wonderwerk, ons wil die fantastiese goed beleef. Voordat ons op 'n plek gaan kom om ons te kan sien soos God ons sien, te kan dink oor onsself, geregtig, absoluut vlekkeloos voor God nie. Maar jy sien, ons kyk vas na ons fisiese dade, ons fisiese aksies en ons oordeel onsself daaroor en ons sien dat dit is iets wat voortdurend aanhou en ons bly vir onsself hard op onsself. Ons is sleg. En dis nie waar nie.